Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie, en die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You verminder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel, sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Maandag die 21ste Oktober en baie welkom by Stroom op vanoggend. Dit is so 'n paar minute later as wat ons gewoonlik doen. Goeiemôre en ek sien Heinrich de Pre het vanoggend eerste opgedraf. Elna, Naam en Leslie in die derde plek. Julle sal julle medaljes kry môre aan die res wat besig is om in te kom. Baie welkom by 'n nuwe week hier op Stroom op. En in ons Nuusbulletin vanoggend, alles is gereed vir die nasionale senior sertifikaat eksamen, minstens 87 dood in Israelse lugaanval in die noorde van Gaza, en cricketnuus, Nieu-Seeland klop Suid-Afrika om hulle eerste T20 wêreldbeker titel vir vroue te wen. Die minister van basiese onderwys, Siviwe Gwarube, sê haar departement is gereed vir die 2024 nasionale senior sertifikaat eksamen. Die matriekeksamen begin vandag met 882.336 kandidate van reg oor Suid-Afrika. 'n verdere 16.400 leerders van privaat skole en instansies sal die onafhanklike eksamenraad se eksamen aflê. Gwarube sê die eindeksamen is verteenwoordigend van 'n gesamentlike poging deur die onderwysstelsel, skole, gemeenskappe en die departement. Gwarube sê ook om die integriteit van die 2024 nasionale senior sertifikaat eksamen te verseker, het die departement 70 deeltydse monitors ontplooi om toesig te hou oor hoë risiko sentrums. Daarbenewens sal ten minste 70% van eksamensentrums per sessie gemonitor word. Die eksamenraad, Umalusi, het 162 gehalte versekerde vraestelle vir vanjaar se matriekeksamen goedgekeur. Gwarube sê hierdie poging sal help om onreëlmatighede soos groepkopiering of die uitlek van eksamenvraestelle te voorkom. Die EFF het die sabotasie van justisie en aanspreeklikheid deur die voormalige minister van polisie Bekkie Cele veroordeel na sy gesloer van byna 2 jaar om 'n valkeregter aan te stel. EFF-woordvoerder Leanne Matthys sê die pligsversuim met die valke verhinder om interne korrupsie, wanoptrede en politieke inmenging te ondersoek. Sy sê Cele se weiering om regter Frans se termyn te verleng en die gesloer om 'n plaasvervanger aan te stel, het die kantoor van die valke lam gelê sonder om enige bevindinge van korrupsie of wanoptrede vir 'n volle boekjaar af te handel. Die voormalige burgemeester van Johannesburg, Kabelo Gwamanda, en nou die stad se burgemeesterskomitee lid vir gemeenskapsontwikkeling, het in die Protea Landdroshof verskyn en is op borgtog vrygelaat hangende verdere ondersoek. Gwamanda het in 2012 die Itemba Lama Afrika begrafnisversekeringsmaatskappy bestuur en inwoners van Soweto het maandelikse bydraes gemaak vir begrafnisversekering. Die leier van Aljama, Ganief Hendrik, sê die party het Gwamanda geprys vir sy moed en samewerking in die tydperk. Minstens 87 mense, insluitend kinders, is dood en meer as 40 beseer in 'n Israeliese lugaanval op Beit-Lahia in die noorde van Gaza. Die weermag beskryf dit as 'n presisieaanval teen 'n Hamas-teiken en Israel beskuldig Hamas-owerhede daarvan dat hulle oordrewe slagoffersyfers bekend maak. Die lugaanval volg nadat die Israeliese weermag weer sy bedrywighede in noordelike Gaza verskerp het, omdat Hamas volgens hom hergroepeer in die gebied. Intussen gaan Israel voort met sy aanslag teen Hezbollah in die suide van Libanon. Cricketnuus, Nieu-Seeland het Suid-Afrika met 32 lopies geklop om die T20 wêreldbeker vir vroue vir die eerste keer in Dubai te wen.
Die Kiwis wat agtereenvolgende eindstryde in 2009 en 2010 verloor het 158 vir 5 behaal met die speler van die toernooi Amelia Kerr op 43. In antwoord is die Proteas beperk tot 126 vir 9 met kaptein Laura Wolfhard wat 33 aangeteken het. Kerr en Rosemary Meyer het elk 3 paaltjies gevat. Dit is die tweede agtereenvolgende nederlaag in die eindstryd vir Suid-Afrika. En dit is jou nuusbulletin vir oggend hier op Stroom op. Goeiemôre aan almal wat aangesluit het en wat saam met ons kyk. Ek sien hier is Rich Kombrink, ouder gewoonte, Ria Weideman, Bob Williams, lekker vroeg hierso sê. Rian Smit sê, dis 'n pragtmooi dag in Veldrif. Ons eie Sharon is hierso, Hugo Hinze, wat vir julle 'n geseënde dag toewens. En so kom hulle, ek sien daar is ou Willem Boshoff ook. Hy sê dis ook nat daar by hom. Hier by ons ook, Willem, sop nat hoor. Loop dinge hier. Alfred met die gevaarlike van. En Nora, goeiemôre julle. Lekker om vir julle te sien na 'n naweek. Seker julle het almal dik styks gehad, wille whiskies, sawe wyne en brawe brandewyne. Nou voel julle vanoggend lekker kop seer in die week. Lê so lank voor julle. Niemand wil opstaan, niemand wil werk toe gaan nie. Ons het hard geparty hierdie naweek. Randy Young wat ook sê, daar in George se wêreld reën dit ook. Nee, dis lekker. Ek moet sê, ons het al van vroeg gisteraand af begin reën kry hier so in Helspruit. En dit het nou nog nie opgehou nie. En lyk vir my hulle sê, hier is hier teen middag se kant. Behoort die reën te stop, maar dis so droog in hierdie wêreld op die oomblik, het kan maar net so wel aanhou. Nie een van ons gaan kla daaroor nie. Nou vra Nadine Barnard of sy kan doodgaan as 'n arm pensionaris en 'n reis as skatryk en bloedjong. Dis nou na aanleiding van ons hoofopskrif vanoggend, Harry burgemeester. Imagine, hè? Dink jouself vir 'n oomblik in. Een aand gaan slaap jy as 'n arm belegger met die nuus dat die man by wie jy jou geld belê het, is dood. Jy het hom betaal en hy's dood nou. En jy kan jy nie meer doodgaan nie, want jou begrafnispolis, die is van nul en geener waarde. Dis allemaal nul en geener waarde, nee, as 'n ou se begrafnispolis nie meer geld nie. Dan is jy nou wragtig niks werd nie. En 'n ander oggend word jy wakker, nee, nadat hierdie belegger van jou gedooi het, jou begrafnispolis daarmee saam, en jy is die inwoner van 'n stad, waarvan die burgemeester jou dooie swendelaar is. Hier sien jy hom op die TV. Can you imagine? It's crazy, man. It's freaking crazy. Ja. Nee, mens kan dit nie bedink. Die wêreld waarin ons leef
het net so toetendaal verander. Toetendaal. Ek kan dit nie bedink nie. Wag jong, laat Frans de Klerk vir ons vertel wat gaan dan die ekonomie aan. Dan gesels ons verder. Hier kom Frans. Ek gaan trek vir hom daar uit sy spesiale leertjie uit wat ek gemaak het. Waar hy nou maar moet dien. Want daar sê Maandag die 21ste Oktober, hier is Frans. Al die pad vanuit Vosburg uit. Hulle weet wat in die wêreld aangaan daar in Vosburg hoor. Goeiemôre, dit is Maandagoggend 21 Oktober en nou ja, die ou nuus is dieselfde en dit is Amerikaanse markte gaan op en ons dink almal koop maar net rustig voort vir die komende verkiesing en almal glo dat rentekoerse moet af. China het ook vanmôre hulle rentekoerse met 0,25% gesny en dit maak amper die ooste byna ook positief. Maar die Amerikaanse markte se sluitingssyfers Vrydag 43.275, 36 punte op vir die Dow, S&P 500 5.864, 23 punte beter en die Nasdaq 115 punte beter, 0,6% sterker op 18.489. Die ooste vanmôre 'n gemengde prentjie, Australiese mark 56 punte beter, 0,6% sterker op 8.339. Nikkei van Japan 129 punte beter, 39.110. Hang Seng Index 44 punte laer, 0,2% swakker op 20.759 en die Shanghai Index 23 punte beter, 0,7% sterker op 3.284. Ons mark ook Vrydag 'n positiewe dag gehad. Top 40 Index 587 punte op, 0,7% sterker op 79.155 en die algehele indeks 619 punte beter, 0,7% sterker op 87.201. Die rand vanmôre, die rand is eintlik so 'n bietjie van, ek wil amper sê onseker, dit lyk so asof hy sy voete wil vind, hy is nie baie seker wat hy wil doen nie, maar natuurlik weet ons dat die Amerikaanse dollar is redelik ook onseker die laaste paar dae, rand R17.59 teenoor Amerikaanse dollar, 'n euro R19.11 en 'n Britse pond R22.96. Vir die boere, Vrydag was letterlik 'n gemengde prentjie, meestal groen, maar dis koring wat tog die prentjie gemeng maak, R25 laer op 6.065, sonneblom R41 beter op 10.140, soja R67 beter op 8.639, geelmielies net op R10 beter op 4.470, witmielies R78 beter op 5.600 en korn lig ook sy kop R6 beter op 2.829. Welkom, ons kyk 'n bietjie hoe lyk Bitcoin vanmôre. Bitcoin klop nou aan hy 70.000 vlakke, 68.890, dis $385 beter. Hy het Vrydag aand ook mooi lekker sterk gewees. Die goudprys stoom nog steeds voort, vanmôre weer $17 op, bars deur die 2700 vlak, staan vanmôre op 2747. Silwer 34.32, platinum 1031, dis $6 beter. Nou begin ons bietjie wegtrek van daai 1000, dis goeie nuus, en die palladiumprys $8 op 1093. Brent olie 73.36. Dit lyk so asof hy sukkel om bo daai 75 vlak te kom, maar ons is te bly om dit deur te gee, want ons wil nie graag hoër brandstofpryse hê nie. Nou ja, dit is omtrent die nuus. Ons sal vandag die ander kry soos hulle inkom, dan gaan ons julle môre bietjie meer nuus gee, en besoek gerus ons webtuiste www.fransdeklerk.com vir meer inligting en ons kuier weer. Dit was Frans de Klerk daar met vanoggend se sakenuus en dinge lyk
vir die ouens wat Bitcoin belê, nê, daar gat hy weer. 68.000. Goeie genigtig. Jy gaan 'n paar rand maak. As jy 'n Bitcoin belegger vanoggend is. Behalwe as jy 'n MTI belê het. Maar maar die ander ouens gaan darm 'n paar rand maak, 68.000. En dan daai goudprys, goeie genigtig, hy vat nou weer 'n loopie, nê, 2731. Nee, hy loop wyd. Renier Bekes, as jy die man wat ander dag vir my 'n bier wou aangee. Ja, en ek sien hier's Ben van 'n Waldtok. Môre Ben, Dominee Ben, sy eintlik. Ja. Jy kry nog sulke ouens. Ek het hard probeer om my dominee te bel gisteraand van die Satan Tonder kerk. Satan Tonder Weskerk. Maar hulle het nie geantwoord nie, man. Ek het so 3-4 keer probeer bel om die dominee in die hande te kry. Gedog ons kan dalk lekker vanoggend met hom gesels 'n bietjie hoor hoe het die duiwel dan so in sy kerk ingesluip. Het hulle nie wagte op die mure gehad wat kon waak teen so 'n insypeling nie. Van die monster wat soos 'n leeu rondloop en brul. Byna het hulle die Standerton Weskerk daar oorgeneem. Die helse magte van die donker. Nee, maar sal hom nog in die hande kry. Ek gaan vandag weer probeer kyk of ek daai dominee in die hande kan kry. Mens moet dan 'n bietjie met hulle gesels en hoor. Sharon, het jy nie die storie gesien nie van die Satan Tonderkerk? Kom ek wys gou vir jou. As ek wil gou kyk of ek hom hier op Facebook kan kry. Standerton Wes. As ek kyk of ons daai. Daar is sy. O ja, ek sien rapport het ook daaroor berig. So ek gaan sommer hulle prentjie wys. Kom hy nou. Daar is hy nou. Is die gemeente wat 'n bazaar toehou. En toe nou het hulle 'n banier laat druk. Die ding het blykbaar 'n paar dae daar gehang voordat iemand agtergekom het dat hulle 'n tikfout op hierdie ouetjie gemaak het. En toe word hy Satan Tonder Wes, NG Gemeente Satan Tonder Wes. Jy kan dit nie bedink nie. Hier, wag, ek wys vir jou. Stop sharing, daar's 'n foto van die manier soos wat hy daar op die kerk se heining verskyn. NG Gemeente Satan Tonder Wes, en baie mense het glo daar verby gery voordat hulle agtergekom het die duiwel het so in hulle midde kom sit. En dis ongelooflik, nee, mens moet wonder hoe werk dit? Want daar is klomp sulke voorbeelde in die lewe van hoe goed deur 'n verskeie mense se hande en oë is. En dan word die fout eers heel wat later ontdek. En so het hy 'n hele gemeente vir 'n hele paar dae
is hulle blind gewees vir die duiwel so tussen hulle. Miskien is dit baie simbolies, nê? As ek nou 'n dominee was en ek moet Sondag 'n preek maak, dan sal ek dan maar lekker lustig met hierdie storie kan omgaan oor hoe die duiwel so midde in jou midde kan wees en jy nie vir hom sien nie, want hy verbloem hom listig soos wat hy is. Kan jy nou dink wat se preek 'n mens kan maak oor hoe listig die Satan kan wees? Hy sit vir jou daar, sommer in die kerk aan wag. Nie om wat sy ou sal kan doom en gloom, nee, Dominee Ben. Ben was 'n kapelaan gewees in die lugmag. So jy kan 'n paar soldate kon bymekaar gemaak het met so 'n preek, nee. Satan Thunder Wes. Ek sal baie graag met daai dominee wil praat. Ek gaan kyk of ek hom in die hande kan kry vir môreoggend, sodat hy 'n bietjie vir ons kan vertel hoe die duiwel so in hulle midde ingesluip. Net so voordat ons weer na die volgende nuusbulletin toe gaan. Hier's ook 'n oulike ding wat ek raak geloop het op Facebook, en van julle sou dit sekerlik al gesien het, maar hierdie is dalk iets wat ander ouens nie gesien het nie, maar dis lieflik man, dis lieflik. 'n Plaaswerker wat ystervark groot gemaak het, en die slaap by hom in die bed. Dis 'n ware storie. Hier sê. Soos hy met sy maak ystervark. Nou gaan die rekenaar stadig vanoggend met hierdie hou net vas dat ons net hierdie ding klaar reg kry, want hy is nou vreeslik stadig vanoggend. Wat klink soos binnelandse sake voor Leon Schreiber se tyd, se rekenaars. Vat forever om aan die gang te kom. So ek share gou vir jou hierdie ouetjie, daar kom hy. En daar behoort hy nou te wees, en hier kom hy nou. Maak ystervark, die ystervark se naam is Baby. Baby bly by hom in die huis. Hy het die ystervark groot gemaak met 'n bottel van kleins af, en Baby slaap ook in die kooi, soos Frans nou sê, die ystervarkie Baby slaap binne in die kooi. Hierso is Frans Krans. Hierso is hy met sy maak ystervark, die ystervark se naam is Baby. Baby bly by hom in die huis. Hy het die ystervark groot gemaak met 'n bottel van kleins af, en Baby slaap ook in die kooi, soos Frans nou sê, die ystervarkie Baby slaap binne in die kooi. Hierso is Frans Krans. Hierso is hy met sy maak ystervark, die ystervark se naam is Baby. En dit is dat nou daardie storie oor Frans Krans en sy Baby. Jong, maar dit moet dan 'n stekerige ervare ding wees die. Met 'n ystervark so in die bed. Dat is soos ver die Cornelius sê, solank die twee nie lepel lê nie, dan behoort daar geen ongevalle te wees nie. Ja. Nee, hoe meer dae, hoe meer dinge, jy kan net nie voorbly nie man. Die wêreld rol soms vir ons te vinnig, heeltemal te vinnig. Ons gaan kyk gou na die 7 uur nuusbulletin.
hier op Stroom op. In hierdie bulletin, president Ramaphosa moedig matrieks aan. Hou vas. Ons gaan nou aan met die nuusbulletin. Ja, as 'n man se hond begin harder nuus lees as hy self, dan moet jy weet. In hierdie nuusbulletin, president Ramaphosa moedig die matrieks aan met die aflegging van hul eindeksamen. Amerika ondersoek die uitlek van geklassifiseerde dokumente oor Israel se beplande aanval op Iran en Jeremy Clarkson ondergaan 'n hartprosedure na 'n skielike verswakking van sy gesondheid. President Cyril Ramaphosa moedig matrieks aan om beter te doen as die voriges deur uit te blink in die eksamen. Meer as 800,000 graad 12 leerders begin vandag al nasionale senior sertifikaat eindeksamen met Engels en Afrikaans vraestel 3. Ramaphosa sê hierdie eksamen is nie 'n struikelblok nie, maar 'n stap in die matriekleerders se voortgesette sukses en 'n nuwe fase van hulle lewe. Die DA dra intussen ook sy beste wense oor aan die 2024 matriekklas. Delmain Christians van die DA sê die party erken die harde werk en toewyding van beide leerders en onderwysers en besef hulle staan voor uitdagings. Sy sê onderwys van goeie gehalte is die beste manier om te verseker dat jong mense uit armoede gelig word. Die families van 3 Lily mynwerkers wat in 2016 dood is nadat hulle ondergronds vasgekeer is toe die myn ineengestort het, sê hulle het hoop verloor dat die oorskot herwin sal word. Die families van Priti Nkambule, Yvonne Mnisi en Solomon Nyirenda het Sondag 'n gebedsdiens gehou om die 2000 dae te gedenk sedert hulle waak buite die myn begin het. 'n Voormalige mynwerker, Harry Masibuku, wat namens die families gepraat het, sê hulle wil net die 3 begrawe met die waardigheid wat hulle verdien. Amerika stel ondersoek in nadat hoogs geklassifiseerde intelligensie oor Israel se beplande reaksie op Iran se ewige missielaanval vroeër die maand uitgelek het. Iran sê die aanval was uit wraak vir Israel se sluipmoord op senior Hamas en Hezbollah leiers, sy oorlog in Gaza en die aanval in Libanon. Die dokumente is afkomstig van die Amerikaanse Geopolitiese Intelligensie Agentskap en Nasionale Sekuriteitsagentskap. Die voorval kom terwyl voorberei word vir Israel se verwagte wraakaanval op Iran, wat aanvalle op ekonomiese infrastruktuur of oliefasiliteite kan insluit. Golf. Die Suid-Afrikaner Robin Williams het sy Fortress uitnodigingstitel by die Glendower Golfklub in Gauteng suksesvol verdedig. Hy het met 3 houe gemaklik gewen na 'n 5 onder 67 om 22 onderbaansyfer klaar te maak. Daniel van Tonder was tweede met 19 onderbaansyfer en Juraf Premlal en Keenan Davidse gesamentlik derde op 15 onderbaansyfer. Williams sê hy het net probeer fokus op wat verlede jaar gewerk het en nie aan die voorloperbord gedink nie. Finansiële aanwysers, die rand verhandel teen R17.58 teen die dollar, R19.11 teen die euro, R22.95 teen die pond. Bitcoin verhandel teen $69,285,53. Die prys van goud is $2,727,93 per fyn ons en die prys van Brent olie $72,95 per vat. En hierdie pryse verskil sommer al klaar ook van dit wat ek 'n uur gelede opgesit het. Kan jy glo? Ten slotte, Jeremy Clarkson het onthul, hy het 'n hartprosedure ondergaan nadat sy gesondheid skielik agteruit gegaan het. Dis nie die eerste gesondheidsskok vir die voormalige topgear ster nie. Dokters het hom verlede jaar gewaarsku sy bloeddruk is te hoog. Die 64-jarige sê, terwyl hy tydens sy vakansie geswem het, het dit al hoe moeiliker geword om trappe te klim en sy simptome het erger geraak met sy terugkeer na Brittanje. Toetse, onder meer 'n elektrokardiogram, het 'n hartaanval uitgeskakel. Een van sy slagare was egter heeltemal geblokkeer en 'n stent is ingesit om dit oop te hou. Dis jou nuusbulletin hier op Stroom op. Goeiemôre, baie welkom by ons program vanoggend. Ja. Anneli Dreyer vra ek moet meer vertel van Powergate Training. Ek het al verlede week so klein bietjie daaroor gepraat, maar kom ek wys vir julle hulle webtuiste. Hulle het al voorheen by ons geadverteer.
so 'n jaar of wat gelede. En die ouens kom en gaan maar soos wat finansies hulle ook maar toelaat. Ons het nie almal altyd al die geld wat 'n mens wil beskikbaar hê vir alles wat ons wil doen nie. Maar kom ek wys gou vir julle, hier is Powergate Training se webtuiste. Hulle doen opleiding in die mynbedryf en hulle is geakkrediteer vir volledige kwalifikasies, vaardigheidsprogramme by die mynkwalifikasie gesagsowerheid. As ek nou dit reg vertaal, Mining Qualifications Authority. Julle kan hulle gaan kry by powergate.net.za. As jy nodig het om opleiding in die mynbedryf te kry of nodig het om mense te laat oplei, dan is Tiaan hulle die mense met wie jy kan gesels daar. Hulle, kom ek kyk gou, hulle kontakbesonderhede is e-posadres admin@powergate.net.za. Ek sit hom nou daar in die gesprekboks en dan sit ek hom op die skerm. Kan jy daar sien wat is Powergate se kontakbesonderhede as jy nodig het om iets uit te vind. Daar is ook, kom ek kyk gou hier, daar is ook 'n selfoonnommer wat jy kan skakel, dan copy, en dan paste ek hom weer hier in die paste kom. En dan gaan ek hom ook hier wys op die skerm. Daar kom hy. Powergate se selfoonnommer soos wat hy verskyn op die webtuiste. Maar ek skat die beste is om na die webtuiste te gaan, powergate.net.za. En dan kan julle daar gaan navraag doen oor alles wat hulle bied. Maar as ek oopmaak hier, dan sal julle sien hulle bied kwalifikasies aan, nasionale sertifikaat rock breaking surface excavations, vaardigheidsprogramme, blasting assistant in surface mines and quarries, competent person A, the control of explosive magazine, competent person B, operating mobile equipment for surface excavation operations, occupational health and safety, the handling of explosives, en dan is daar ook masjineriekurse, baie masjineriekurse, ek gaan nou nie deur alles gaan nie. Maar gaan kyk, Powergate Training by powergate.net.za. En dan kan jy ook daar uitvind presies wat hulle alles doen. Dankie vir Powergate wat by Nuusbulletin adverteer. En jy kan ook by Nuusbulletin adverteer, laat weet vir ons wat jou behoeftes is, en dan werk ons vir jou iets uit, dan gesels ons daaroor. Net hierna is ons terug.
Jy's terug op stroom op hier op Nuusbulletin Maandag 21 Oktober, so byna 7:15, en nou gaan ek vir julle iets mooi wys. Julle sal onthou, ek het met Ines Benadi verlede week gesels, en hulle het gesê dat hulle konsert gaan hou. Dit was nou donderdag wat verby is. En wat 'n spesiale konsert was dit nie. Hulle het selfs saam met Anneli van Rooyen opgetree. En ek gaan die nou vir julle speel. Dis nou nie die mooiste klank, beste klank wat jy kan kry nie, maar mense, dit is so 'n spesiale oomblik. Die twee Benadi broers saam met Anneli van Rooyen op die verhoog, dat ek besluit het, ons moet net eenvoudig dit met mekaar deel. Wat 'n mooi oomblik. Ek dink 'n spesiale oomblik. So hier kom die Benadi broers en Anneli van Rooyen, een van die ikone in die Suid-Afrikaanse sangwêreld. Hier kom sy. Hier saam met ons te nooi. Dit was groot lek en soep. Anneli, wat 'n vreugde om saam met jou te kan en mag sing. Anneli het my en Franna die eerste konserte vir ons help leer in Pretoria. Die eerste keer toe ons op 'n koerant iewers was. Toe wys hy vir ons, kyk, julle is in die koerant. Toe kon ons dit nie glo nie, woorde was, daar gaan nog baie sitters wees. Ja. Ek sal dit nooit vergeet, Anneli. Dit is net 'n ongelooflike vreugde om saam met julle en by julle en by julle almal te mag wees.
Wat 'n spesiale oomblik. Wat 'n so 'n spesiale oomblik. Mens kan nie dink, joh man, dit is so koue rilling oomblik van so iets spesiaal. Natuurlik 'n lied wat deur Ines se vrou is dit nou Greta geskryf is, ekskuus julle as ek nou die naam verkeerd uitspreek, maar hulle eie musiek, en Anneli wat wie se gesondheid die afgelope klompie jare maar baie swaar getrek het, en dat sy so saam met hulle optree. Ek dink dit is iets ongelooflik spesiaal. Ek wens ek was daar, om het te kon sien. So, iets absoluut spesiaal en baie kosbaar, dink ek. So, jammer dat die klank nou nie so goed is nie, ek dink is deur 'n selfoon opgeneem, maar ek het net gedink mens kan nie anders as om dit te deel nie. Dit kan net nie anders nie. Ja, so. Nou ja, kom ons gaan kyk na vanoggend se hoofopskrif. Dit is die storie van Kabelo Gwamanda wat gearresteer is weens daardie bedrog teenoor Soweto inwoners. En julle sal onthou daai tyd toe Kabelo Gwamanda verkies is tot burgemeester, ook nadat Action SA weer hulle speelgoed uit die kot uitgegooi het oor hulle posisie in Johannesburg en die DA wat dan nou arrogant sou wees en so aan. Toe is nog 'n bitter bekwame burgemeester, 'n populasie, na 'n baie kort tydperk as burgemeester uit die kussings uitgehaal, verwyder. En die DA het daardie tyd al gesê, luister hierso, hierdie ou word gesoek vir bedrog, en hulle is beskuldig van suurdruiwe, en dat hulle net probeer om die feit dat hulle daardie burgemeesters stoel verloor het, te probeer wreek. En Herman Mashaba het doen dit weer hierdie naweek. Kom ek kyk net gewaas Herman se X rekening, Herman Mashaba. Nadat hulle aktief daarvoor verantwoordelik was, dat Kabelo Gwamanda burgemeester geword het. Gaan sê hy ja, maar dis die DA wat gesorg het dat Kabelo Gwamanda verkies word tot burgemeester. Ek wil nou vir jou een ding sê vandag, nee. En ja, ek weet ek trek heel partydig hierso en ek erken dit. Ek was nog nooit iemand wat my partydigheid probeer wegsteek nie. Ek is nog nooit iemand wat gemaak het of ek onpartydig is nie. En dit gaan nie vir my oor partydigheid of onpartydigheid nie. Dit gaan vir my oor freaking savvy, man. Oor, jy kan maar nou sien as iets verkeerd of reg is. En ek moet vir jou sê, na die onderhoud met
Herman Mashaba, Hanlie Retief se onderhoud in rapport gister, en dit wat Mashaba nou kwyt geraak het oor Kabelo Gwamanda, moet ek vir jou sê, meer as ooit is ek oortuig dat Action SA nog nooit die belange van Suid-Afrikaners op die hart gedra het, soos wat hulle daarop aanspraak maak nie. Die feit dat Action SA burgemeester moes oorneem by 'n bitter bekwame koalisieregering onder leiding van 'n verskriklike bekwame Silje Brink, moet die bewys wees dat dit 'n leuen is. Die feit dat daar so dat Action SA en Herman Mashaba by name soveel vloermoere gegooi het in Johannesburg. In Johannesburg in die situasie sit waarin hy sit vandag, moet die bewys wees dat Action SA lippendiens lewer. Ek moet myself inhou om nie beledigend te raak, persoonlik beledigend te raak nie. Maar ek moet vir jou sê, ek is diep bekommerd. Diep bekommerd oor die rol wat Action SA in Suid-Afrikaanse politiek speel en wil speel. Die spel wat hulle speel. En is baie duidelik dat jy nie vir hulle in 'n koalisie kan vertrou, enigsins vorentoe nie. Want hulle swaai hulle mantel na die wind, om dit nou maar sagkens te stel. Hulle het 'n aktiewe aandeel daarin gehad om 'n skelm burgemeester te laat aanwys in Johannesburg. Hulle het 'n nog groter aktiewe rol gespeel om ontslae te raak van mense wat net goed was vir Tshwane. Hulle dien hulle eie belange. En ek sê weer eens, as ek kyk hoe stink Action SA, dan kan ek om den dode nie verstaan hoe iemand met die iemand soos Ethel Trollip om deel kan maak van so 'n party nie. It's a joke. This party is a freaking joke. Gwamanda is die bewys daarvan. Tshwane is die bewys daarvan. En Michael Beaumont en Herman Mashaba pronk breëbors rond hoe hulle kon sy nou goeie werk gedoen het en hulle beginsels ophou. Terwyl hulle net ander dag gesê het hulle sal nooit met die ANC saamwerk nie. Jy kan nie 'n woord wat Herman Mashaba sê nie. Dis jammer. Dis jammer. Want ek het gedink hulle kan 'n rol speel in die politiek, 'n positiewe rol. Want ons het ander partye nodig. Maar nie hierdie ene nie. Ek is bevrees Kabelo Gwamanda is nie die eerste nie en ook nie die laaste nie. En dis hierdie soort goed wat my soms laat bitter
opstaan en dink, ek moet leef onder mense wat in die waan leef dat hulle oor my regeer. Ek moet leef met die wete dat daar mense is wat oor my regeer, wat net 'n freaking joke is om die beste daarvan te sê. En die mense wat regtig daar hoort, word uitgewerk. Want dis alrede hoekom hulle uitgewerk word. Dis die enigste rede hoekom sal jy bring uitgewerk is. Die enigste rede hoekom 'n populasie uitgewerk is en van onbekwaamheid beskuldig word, is dat hulle juis bekwaam is. Dat hulle juis 'n einde wou maak aan waterkartelle, aan uitspattige uitgawes, aan skelm transaksies. Is die rede hoekom hulle uitgewerk word. The one and only reason. Ja, may the forces protect us from makmoegoes. Maar ek dink die forces werk so oortyd op hierdie oomblik, dat hulle nie kans kry om vir ons behoorlik te beskerm nie. So klompie huise wat gister in Kosmos, Hartbeespoort afgebrand het. Frans Cornelius sê hy het dit gesien en as jy vir my 'n kans gee, daai ding laai nou af. Maar die internet is vir een of ander rede vanoggend vreeslik stadig, so ek gaan die volgende doen. Hier is Frans Cornelius, met sy weergawe van wat daar gebeur het. Môre Isak, ons was gister by Hartbeespoort dam. Ons het gewag om deur die tonnel te ry. Toe sien ons aan die linkerkant naby die sluise waar die huise gebou is, rook aan die onderkant. En toe het die vuur versprei en wat ek vermoed 'n grasdak was, betrek en daardie huis het omtrent binne 4 minute totaal afgebrand met verskriklike vlamme. Totsiens. Frans Cornelius met wat hy gister in Hartbeespoort dam waargeneem het by Kosmos. Daar's blykbaar meer. Iemand het eers iets genoem van 11 huise, maar die amptelike berigte sê hulle kan nie sê presies hoeveel huise nie, want dit was net te onmoontlik om daar uit te kom. En te sien wat regtig daar aan die gang is, maar ons hoop om dalk later weer inligting te kry. Is daar van julle is wat inligting daaroor het? Stuur vir my gerus 'n stemboodskap wat ek dan sal speel, net om te hoor presies wat daar aan die gang is en hoe dit lyk in Hartbeespoort dam by Kosmos. Dit is nou 7:30 hier op Stroom op en in jou nuushooftrekke. President Ramaphosa vra BRICS om te help met die groei van Suid-Afrika. Shamila Batoy sê die aanval op haar adjunk is noukeurig beplan en motorsport Frans de Klerk wen die Amerikaanse Grand Prix. 8:00 het ons weer 'n nuusbulletin. Ek was Saterdag in Witbank gewees. Ek het so 'n bietjie gaan ambush daar op die DA se roadshow. Hallo, roadshows op die oomblik waar die DA ministers die strukture van die DA inlig oor hoe hulle vaar in die regering van nasionale eenheid. En toe ek sukkel nou al 'n rukkie om 'n onderhoud met John Steenhuisen te kry en as ook met Siviwe Gwarube. En toe ek nou hoor hulle is in Witbank, toe slaan ek toe en ek gaan wag vir hulle in. Daar
en Witbank by die Portugese saal, maar ek het gelukkig 'n baie goeie verhouding met baie van die mense, so en dit was lekker om daarom daai goeie verhouding. John het gesê, ons is baie welkom hier by Nuusbulletin om met hom te gesels, en hy kon in sy besige skedule, kon hy daarom vir ons so 10 minute gee vir daardie gesprek. Maar ek het ook die geleentheid gehad om met Siviwe Gwarube te praat oor hoe sy haar eerste 100 dae in die regering van nasionale eenheid ondervind het, en hier is sy met haar gesprek oor die eerste 100 dae in die regering van nasionale eenheid. It's been an interesting 3 months, and obviously it has not been without its own challenges. As I indicated, I've had to try and get a quick move on my priorities that I set out when I began here, and those priorities are key. The issue of making sure that grade 4 learners can read for meaning. By the time children turn 10, they have to be able to read, write, and with understanding and manipulate simple sums. And if you get that wrong, you are unlikely to keep them in school for the full 12 years or 13 years, and they are likely to fail along the way. So we've got to get foundational learning right, and so the focus on ECD is becoming important. The issue around infrastructure and pit toilets and eradicating those, the issue of protecting a school nutrition program, the issue of also making sure that we have an inclusive education system where children with special needs, special academic needs, have places to go, places of safety, but also places where they can learn and they can acquire a skill so that they can leave and go work and essentially be active participants in the economy. So those are the things that I've been busy with, but some key achievements I think have been, one, in my bid to protect the school nutrition program, has been cancelling the 130 billion rand tender that was meant to centralize essentially the procurement of the school nutrition program, with the view that I did not believe that was the correct way to go about things, and we needed to look at a different model, because we know what happens when large sums of money are centrally managed, and the last thing we want is any starving children. And then of course some of the things, the big thing that I've also been engaged with is doing a financial analysis of all the provinces. We have to save our teachers. These budget cuts to the education budgets have been devastating, and ultimately provinces are struggling to even pay suppliers, basically make ends meet. And I have essentially taken the fight to Treasury to say Treasury must give us some assistance so that we can save our teachers, because we can't have overcrowded classrooms when there's one teacher to 60 learners. We will never improve our education outcomes if we do that. So that has been something that I've been really waging a war on. And of course I'm quite pleased because I also undertook a provincial visits across the country, and I've covered 7 of the 9 provinces, just making sure that I'm there to go and see what their challenges are, what are some of their successes, but also what are some of the things that I need to make sure I follow up on. So it's ongoing work. And lastly, in my engagement with provinces, I've made it quite clear that we have to focus on the core business of the department, which is to improve education outcomes. The only way we are going to close the inequality gap in South Africa is to make sure that the 13.5 million learners in our system are given a fair shot at life so that they can make something of themselves and participate in the economy. There's been a little bit of, that's an understatement, a little drama about Bella, and some clauses have been left out now. What's the recent developments on that? Yeah, so I think key things, of course, clauses 4 and 5 in the Bella Act have now been suspended and are the subject of a presidential consultation process. And so we will, as a department, we will have to wait for the outcome of that to see what that process has yielded. Secondly, we obviously, because the bill now has been signed into law, we have to commence with the act and start implementing some of the clauses, the remaining parts of the act.
And that has a huge implications in terms of budgets, because we have to now make grade R compulsory across the country, which is good. It's good for learners to start learning and studying sooner, earlier in life, but it's going to require a massive investment. And so as a government, we're going to have to really think about what is important. I think that funding health, education, police service delivery is way more important than bailing out some of our SOEs. And so it's important, especially SOEs that have been doing badly in terms of governance. So as we are expanding access to early learning in South Africa, we've got to spend more money there. So that's currently where the process is. And once the outcome of the consultation has been done with the president, we will then obviously be guided by that. But in terms of the implementation, we are forging forward with the remaining sections of the Act. I've been to schools in so-called townships, and I've come to realize that a lot of those schools really have big problems. Classes that's just overfull, infrastructure that's not there. Somehow these schools have been left behind much more than other schools in South Africa, and that is and could become a bigger problem. Absolutely, and that's why it was important for me to undertake provincial visits, to not just receive presentations from my Pretoria office from officials, and that I go and see for myself, because that's the only way we're going to be able to drive outcomes and we're going to be able to drive results, if you understand what is happening on the ground. And as somebody who's new in the sector, it's quite important for me to be able to see the system in action, and to do that you have to go visit schools. You've got to see what models work better, but you've also got to go see when provinces are saying we're spending our infrastructure budget, and ask the question, why are there still so many inappropriate infrastructures? Why are children still learning in classrooms or buildings that have asbestos? Why are there still pit toilets that have not been sealed? So infrastructure is a big issue for me. It's one of my big priorities. Eradicating the 241 pit toilets that are left in this country by the end of the financial year is incredibly important, but also making sure that budgets in provinces are spent to build other new schools, or maybe just even make additions to existing schools, so that we can make sure we cater for more and more learners. But what cannot happen is a scenario where you've got one educator to 60 learners. You will never, ever, ever be able to get quality education in that sense. And so what you then do, you are simply condemning those children to poor education outcomes forever. As Musima Mane was to bring down, do away with the 30% pass mark, what's your reaction on that? I think it's important to understand what the 30% pass mark relates to. There's no child who has received 30% in maths and science who's going to go on to be a doctor, or who's going to go on to be a scientist. Obviously, what we do need to do is we need to look at curriculum strengthening to make sure that do we have a diverse enough curriculum? Because not all children are academically inclined, and not all children should be academically inclined. And so we need to make sure that children who want to go and acquire skills can leave in grade 9 and go to a specialized school, a school of skills. Some of the schools that I've seen around the country, agricultural schools. And so instead of focusing on just simply saying, this is the pass mark, I think we're missing the conversation. The conversation should not be about what is the pass mark. The conversation should be, education is a means to an end. The means to what end? The end is making sure that learners leave with a quality product in their hand so that they can access economic opportunities. So for me, my main focus is going to say the curriculum can't be standard for every child. You can have a standard academic curriculum, of course, but you should also be able to introduce vocational training within schools, so that children who are not academically inclined can go on to do other things. That's how you cater and have a proper education system for all the children in South Africa. So I think it should be less emphasis on, what's the floor, but more about asking ourselves, are we giving children an opportunity to do other things if they are not academically strong? And I don't think we're doing enough.
Dit is Siviwe Gwarube, die minister van onderwys en DA parlementslid wat daar gesels en ek sien hoe almal hulle waardering hier gee. Dit is inderdaad so dat dit lekker is om met Siviwe te gesels en dat sy regtig iemand is om na te luister, man. Anders as wat ons in die verlede gehad het. En jy weet, ek het by myself gesit en dink terwyl ek toe nou terugry daar van Witbank af, as 'n mens luister na en kyk na mense so Siviwe en na Ivan Meyer, na wie jy nou ook gaan luister in die volgende minuut, dan kan ek regtig nie begryp hoe, en ek dink net hoe onsinnig dit is, die kritiek teen die DA dat hulle rassisties is, komende van. Dit is net absoluut ongegronde kritiek, as jy beledig mense so Siviwe en Ivan met sulke uitsprake, regtig waar. Dis gehalte mense in enige politieke party, as jy vir hulle kan kry. Is regtig politici met daar's 'n hele paar van hulle in die DA en ook die Vryheidsfront Plus, mense wat onkreukbare integriteit het, man. En dis onnodig om mense om tekortkominge te gaan probeer uitkrap as daar nie is nie. Dit beteken nie dat mens nie krities moet wees nie, mens moet altyd krities wees. Maar ek dink ons het ook altyd 'n verantwoordelikheid om dan ook positief te wees wanneer 'n mens moet positief wees. En oor iemand soos Siviwe Gwarube, what a minister, man, what a politician. Jy wil met so iemand praat. Maar nog iemand met wie jy baie graag sal wil praat en saam met wie ek baie graag sal wil braai ook, man, is soos Ivan Meyer, want hel, dis 'n slim ou. Dis 'n vreeslike slim ou en hy speel 'n geweldige belangrike rol in die Suid-Afrikaanse politiek, nie net in die DA politiek nie. Hy's 'n sterk leier, hy's 'n man met soveel wysheid. Dit gaan goed met landbou op die oomblik in die Weskaap. Ek het met Ivan 'n bietjie daaroor gesels. Hier kom hy. Ivan Meyer. Ek sal sê landbou in die Weskaap is kerngesond en daar is 3 redes. Eerstens, ons boere is wêreldklas boere, hulle weet om te boer. Tweedens, hulle laat hulle nie onderkry nie, want hulle het geleer deur COVID met 'n mens ook baie stabiliteit daar vestig en ek dink hulle het stabiliteit. Die derde ding is, in die Weskaap het ons 'n regering wat omgee vir mense, maar ook omgee vir ons boere. En in die Weskaapse boere is verantwoordelik vir 55% van Suid-Afrika se primêre landbouuitvoerprodukte. So, ek dink ons het goeie netwerke, ons het goeie stelsels, ons het 'n goeie regering, maar ons het ook boere wat weet hoe om te boer. Gepraat van die goeie stelsels en die goeie boere, daar is 'n ding wat vir julle lam lê en spesifiek ook in die Weskaap, en dis die funksionering van die hawens. Hoe gaan dit nou daarmee? Ja, ek het reeds nou onlangs die hawe besoek, want 'n mens moet eerstens weet, Isak, hoe gaan dit daar? So ek was daar en ek het die volgende goed gesien. 1, daar is omtrent 47 riewe trokke wat aangekoop was om daar te help. Daar is ook tegnologie aangekoop uit Ierland uit en in Finland. So ek voel baie meer optimisties. Daar is ook nou aan die ontwikkel Integrated Port Management Information System. My eie departement het ook nou 'n port performance management system geontwikkel om te kyk hoe lyk die doeltreffendheid rondom die hawe. Daar is nog tegniese probleme, soos byvoorbeeld in die Kaap is daar baie sterk winde, wanneer die winde daar is daar baie moeilikheid op die hawe. Ons het ook nou gevra, daar moet ook gekyk word na samewerking met ander lande en ook werk wat tans gedoen word deur die WNR rondom wat hulle noem wind predictive modeling, om te kyk hoe kan ons daardie goed gebruik om meer positief die uitsette te verbeter. Ek gaan binnekort weer die hawe besoek, want ek wil ook nou weet, ons is nou in die hoofseisoen vir die vrugte uitvoer, vir al die druiwe
en ek is baie bekommerd, daar kan nie weer soos in verlede jaar moeilikheid wees by die hawe nie, maar daar is 'n nuwe bestuur, ek is optimisties, goeie samewerking, daar is nog werk wat gedoen moet word, alles gaan nie oornag gebeur nie, maar die tendens is meer positief, binnekort kom die Transnet bestuur ook ons besoek, want ons wil ook meer positiewe resultate sien. Die boere self, veral die Fruit Port Terminal, hulle is op lyn, hulle doen baie goed, daar is ook 'n bietjie privatisering wat daar plaasvind. Die hawe is nog nie daar wat ons wil hê nie, maar die samewerking lyk goed. Jy het nou gepraat van druiwe uitvoere wat kom, maar sitrusboere wat ook 'n groot deel van jou provinsie se vrugtebedryf uitmaak, die baie swaar gekry die afgelope 2 jaar nou al wat dit moeilik gaan. Wat ook 'n deel daarvan met die hawe verband hou. Absoluut. Wat lê voor vir hulle? Absoluut. Ek het ook met die Citrus Growers Association vergader. Ek was ook verlede jaar wat ek ook die Citrus Port Terminaal besoek. Ek was ook in Maputo om te sien hoe lyk dit daar. Die rede hoekom dit vir my ernstige bron van kommer is dat Suid-Afrika is die tweede grootste uitvoerder van sitrusvrugte na Spanje in die wêreld. Groot sitrusboere hier in Limpopo, tweede grootste boere is daar in die Oos-Kaap en dan in die Wes-Kaap. So ons is in gesprek met die sitrusvereniging rondom die uitvoer van sitrus. Hulle het swaar gekry. Hulle word ook geboelie deur Spanje by die Europese Unie. Daar is ook tans 'n dispuut wat ons verklaar het rondom die sogenaamde black spot en die false codling moth. So ja, daar is werk wat ons tans doen. Ek is optimisties dit gaan beter gaan as verlede jaar. En dan die wynbedryf, ons het gepraat van druiwe nou, die wynbedryf wat ook sy uitdagings gehad het die afgelope tyd. Wel, die wynbedryf het 'n groot uitdaging gehad van die afgelope 4-5 jaar met COVID en al daardie klas goed, weerpatrone, klimaatsveranderinge, day zero het internasionaal ook geïmpakteer op ons uitvoere van ons druiwe en ons ook ons wyn. Ek voorsien met die South African Table Grape Industry SATI dat ons meer positiewe uitsette sal lewer vanjaar. Ons is met hulle in gesprek en wat ons ook nou reg gekry het by die hawe is dat die uitvoerders sit nou in die war room elke dag. So hulle hoef nie meer rond te skakel nie. Hulle is daar by die hawe so wat daar gepraat kan word rondom die turnaround times van die bote, die vragmotors, die efficiency op die hawe. So hulle lewer ook 'n bydrae met die vinnige omkeer van die trokke en die bote by die hawe. Daar is ook intussen ook wat hulle noem stabilizers, van as 'n boot op die hawe lê en die see is rof, daar is ook intussen stabilizers aangekoop sodat die bote daarom gestabiliseer is sodat wanneer vrugte gelaai word dat daar meer positiewe uitsette kan kom. Ons is nog nie daar nie, maar daar's positiewe tendense wat daar tans besig is om plaas te vind. Binnekort het ek ook met hulle vergader. Ek beplan ook 'n internasionale toer om te kyk hoe werk die hawe by Antwerpen, by Rotterdam, by Hamburg, by die Deeport in Dubai, as ook die Wêreldbank het aanbeveel dat ons ook moet kyk na die hawe in Thailand. So 'n internasionale toer om te kyk hoe kan ons die hawe doeltreffendheid verbeter by Kaapstad. Hoekom Kaapstad? Want die Wes-Kaap is die grootste uitvoerder van vrugte in Suid-Afrika, 55%. En daarom moet ons die hawe regkry. Ek dink daar's 'n beter gesindheid. Daar was personeel wat nie geweet het wat om te doen nie. Ek het die nuwe personeel ontmoet. Ek voel baie positief oor hulle. Ek wil so 'n bietjie na jou rol binne die party toe kom. En dinge werk in die Wes-Kaap op die oog af. Die DA wat nou die geleentheid het om deel van die regering van nasionale eenheid te word. Julle is nou juist besig met 'n roadshow om almal in te lig, al die DA amptenare in te lig. Jou gevoel oor die laaste 100 dae? Ek dink baie belangrik, Isak, soos jy self weet, het ons in hierdie verkiesing ingegaan om te sê kom ons red Suid-Afrika. Ons het ook in die verkiesing ingegaan om te sê die grootste bydrae wat ons kan lewer is om werk te probeer skep in Suid-Afrika as gevolg van die groot werkloosheid. So die groot fokus vir die DA is ons skep werk. Hoe skep jy werk? Jy moet sakevertroue vestig
jy moet investeringsvertroue vestig en jy moet besigheidsvertroue vestig. Hierdie roadshow het ons nou gehou om terugvoering te gee aan die DA se struktuur in elke provinsie. Van 100 dae is verby en die mense in die DA strukture wil weet, hoe vaar die DA in die regering? Ons moet dit meet aan hoe lyk dinge op die ekonomiese front. Hoe lyk die makro-ekonomiese indikatore? Wat het gebeur met inflasie? Hy is besig om af te neem. Rentekoerse besig om af te neem. Hoe lyk sakevertroue? Besig om toe te neem. Hoe lyk investeringsvertroue? Besig om toe te neem. Ek het nou die dag gesels daar in Bredasdorp met Dr. Theo Foster. En hy het vir my gesê dat afgelope 15 jaar het die buitelandse investeerders gesê, bly weg van Suid-Afrika. Hy het hulle nou weer ontmoet. Hy sê, hulle gevoel is nou, hier in die volgende 2 jaar, gaan hier 'n ontploffing kom, wat betref investering in Suid-Afrika. Daar is oorlog in Europa, dinge lyk nie lekker nie, mense sien Suid-Afrika as 'n nuwe moontlikheid. So as jy vir my vra, die makro-ekonomiese indikatore lyk goed, werkloosheid nog nie daar wat ons wil wees nie, maar korrupsie is ons besig om sy nek om te draai. As ons kyk na ons adjunkminister van Finansies, die positiewe geleide wat hy maak, as ons luister na Dean McPherson, sy eerste woorde was, let's turn South Africa into a construction site. Wat dit beteken, gebruik die staat se bates om werk te skep. Daardie leë geboue wat daar staan, gee dit weg, sit dit op die mark vir die privaat sektor, sodat hulle die ekonomie kan help stimuleer. As ons sien wat Dr. Leon Schreiber gedoen het, by binnelandse sake, wonderlike goed wat daar gebeur. Elke minister en adjunkminister, ook Dr. Dion George met visserye en omgewingsake, wonderlike werk. Al hierdie werk getuig, en vandag is hier vertuig, wat was die uitkomste van daardie goed? Een direkte uitkoms, daar is sakevertroue gevestig, investeringsvertroue, mense wil in die ekonomie investeer, sodat ons meer werk gaan skep. Wat is jou ervaring van die deursnee DA politikus lid, soos wat julle met hierdie roadshows aangaan? Wel, die DA sien op die televisie, hulle sien wat daar gebeur, maar hulle wil eersterands van die leiers hoor, wat gebeur binne die kabinet, binne die economic cluster, die governance cluster en die social cluster. Hoe werk die argitektuur, die binnewerke van die regering van nasionale eenheid? En die mense is optimisties, maar daardie optimisme is ook getoets aan die hand van ons polling wat ons doen. Jy weet, ons doen gereeld polling, die polling wys dat die mense het meer vertroue in die regering van nasionale eenheid as gevolg van die DA se direkte betrokkenheid. Ons maak nou gereed vir 'n plaaslike regering verkiesing en die gemoed onder ons gemiddelde DA persone is baie positief. Hulle is iewat teleurgestel oor wat gebeur het in Tshwane, want daar het ons 'n uitstekende burgemeester. Maar onthou, Isak, jy is lank in die politiek. Leiers word gebore in 'n krisis. En ek wil amper sê, hier het ons 'n groot leier gesien ontwikkel in die vorm van Siviwe Brink. Hy is 'n staatsmanskap aan die dag gelê. Hy het nie weggestap van die krisis nie. Sy woorde was, nou gaan ek 'n effektiewe oppositie wees om die regering tot verantwoording te roep. Maar hy het bygevoeg, ek is op pad om terug te keer. Dis leierskap van formaat. Ek sien 'n blink toekoms vir hom in die demokratiese alliansie, want Tshwane is die administratiewe hoofstad van die uitvoerende gesag in Suid-Afrika. Dis 'n belangrike plek. Dis die setel van die Uniegebou. Ons soek stabiliteit en onder Siviwe Brink het ons stabiliteit gevestig. En nou het X en SA 'n koalisie van korrupsie gestig met die ANC en die EFF. Maar die kiesers het nie kort gegee nie. Hulle sal met hulle afreken in 2026. Ek voorsien 'n volstrekte meerderheid in 2026. Hier volgende week, hier in wijk 24 in Witbank, is hier 'n tussenverkiesing. In Ermelo is daar 'n tussenverkiesing. Die effek van die GNU gaan jy sien in die tussenverkiesings. Sedert die GNU en die DA se betrokkenheid,
het ons eksponensiële groei gesien in die DEA se magsbasis. Groot dinge is aan die gebeur. Ivan Meyer, baie dankie dat jy vir tyd gemaak het, Ivan. Isak, altyd 'n plesier om na jou te luister. Jy's 'n man met diep insig. Ons luister graag na jou. Gelukkig het ek dit opgeneem. Ivan Meyer van die DA wat so gesels en vir Nuusbulletin 'n lekker groot vet kompliment daarmee saamgee. 3 kilometer. Dis hoe lank die wêreld se langste noedel is. Ja, 3 kilometer. Dit is in China opgestel in Oktober 2017 toe 'n man daar 'n 3 kilometer lange noedel gaan doen het. Nou dink ek terug aan my kinderdae. Op Matuba, klein het ons vriende daar gehad. Ek dink hulle was Grieke gewees, by wie ons soms gaan kuier het en hulle het sulke pasta aande gehou. En daar het ek vir die eerste keer geleer dat jy 'n noedel, 'n spaghetti, so kan opslurp. Glip hier vir jou mond in. As dit net een sous, jou ma is die hel in vir jou. Oor hierdie Grieke wat vir ons geleer het hoe om 'n spaghetti noedel op te slurp. Nou wonder ek hoe lank sal jy vat om so 3 kilometer lange noedel op te slurp. Waar het ek eens asemhaal? Lekker man. Almal wil weet waar is Jors vanoggend? Nee, ons moes vir hom gaan toesluit het want hy het vanoggend. Kyk, Jors het ontdek hy kan blaf nie. Maar nou is hy terwyl hy geleer het om te blaf, is hy ook op 'n quest uit om vir alles te blaf. En ek het hom vanoggend vroeg al toe vange kom hoe hy homself aanval. Hierso, as julle nie wil glo nie, val hy vir homself aan. Asof dit 'n groot vyand is wat hy voor hom sien. Hier kom hy. Ja, soos 'n Don Quixote is hy besig om windmeulens storm te loop en honde wat nie bestaan nie, loop hy storm daar in die refleksie van die ruit. In hierdie Nuusbulletin om 8:00 president Ramaphosa vra BRICS om te help met die groei van Suid-Afrika. Samila Batoe sê die aanval op haar adjunk is noukeurig beplan en Charles de Klerk wen die Amerikaanse Grand Prix. President Cyril Ramaphosa sê Suid-Afrika is gereed om sy kant te bring om BRICS se ekonomiese potensiaal te ontwikkel. Die 9 lande, Brasilië, Rusland, Indië, China, Suid-Afrika, Egipte, Ethiopië, Iran en die Verenigde Arabiese Emirate maak 27% uit van die wêreldwye groei van binnelandse produk en 1/5 van die wêreld se uitvoere. Ramaphosa het BRICS Sakeforum virtueel toegespreek en lande aangemoedig om deel te wees van Suid-Afrika en die res van die vasteland se groei. Die nasionale direkteur van openbare vervolging, Samila Batoe, sê die staatsveiligheidsagentskap se weiering om Anton du Plessis se sekuriteitsklaring toe te staan, word as wapen gebruik in 'n polities gemotiveerde smeerveldtog.
Volgens City Press het Betoy se adjunk nie die werwingsproses geslaag nie, omdat hy Suid-Afrikaanse en Britse burgerskap het. Volgens berigte is die werwingsproses gestaak toe Du Plessis geweier het om sy Britse burgerskap op te gee. Betoy het aan News24 gesê die weiering van Du Plessis se sekuriteitsklaring is 'n poging om die aandag af te lei en die nasionale vervolgingsgesag te destabiliseer. Die Minerale Raad van Suid-Afrika sê saam met die Departement van Minerale en Petroleum Hulpbronne en Georganiseerde Arbeid is hulle verbind tot die uitskakeling van gesondheids- en veiligheidsvoorvalle in die mynbedryf. Sedert 1994 het die aantal sterfgevalle in myne met 88% afgeneem met beserings wat 75% minder was. Die bedryf het in 2022 'n rekordlae 49 sterfgevalle aangemeld. Die raad sê die nuwe veiligheidsmylpale vir die volgende 10 jaar sluit in mynmaatskappye wat 'n teiken het van geen sterftes nie en die vermindering van grondstortingsverwante aanmeldbare ongelukke teen 30% per jaar. Gauteng se LER vir Finansies en Ekonomiese Ontwikkeling, Lebogang Mayele, sê hulle kan nie net buitelanders se spaza winkels sluit oor openbare ontsteltenis oor voorvalle van voedselvergiftiging nie. Die provinsiale gesondheidsdepartement het tussen Februarie en September vanjaar 203 gevalle van voedselvergiftiging aangeteken waarin 6 mense dood is. Mayele sê buitelanders se winkels skep onregverdige kompetisie in die township-ekonomie. Motorsport, Frans de Klerk het die Amerikaanse Grand Prix gewen en sy spanmaat Carlos Sainz gelei na 'n dominante 1-2 vir Ferrari. McLaren renjaer Lando Norris het die 3de plek afgestaan aan sy teenstander Max Verstappen van Red Bull nadat hy met 5 sekondes gestraf is omdat hy buite die baanbeperking verbygesteek het. Norris was 4de en sy spanmaat Oscar Piastri 5de. Verstappen het sy voorsprong as die bestuurderskampioen tot 57 punte vergroot met 5 wedrenne wat oorbly. Finansiële aanwysers die rand verhandel teen R17.58 teen die dollar, R19.11 teen die euro en R22.95 teen die pond. Bitcoin verhandel teen $68.813.99. Die prys van goud is $2,732.06 per fyn ons en Brent olie $73.33 per vat. Dis jou nuusbulletin hier op Stroom op. Ek het ook met John Steenhuisen gesels gister en daardie onderhoud is reeds op Nuuspot geplaas, maar ek wil tog julle aandag fokus vanoggend op sy indrukke van die rol wat die DA in die regering van nasionale eenheid kan speel en die vraag of die regering van nasionale eenheid regtig 'n groot krisis beleef. Hier is 'n stukkie van die onderhoud wat ons gister al op Nuuspot geplaas het, maar wat dan 'n spesifiek verband hou met hierdie twee vrae. Ek dink daar's 'n groot ding wat ons kan doen vir Suid-Afrika as ons dit kan regkry. As 'n regering wat ernstig is oor die ekonomie en groei in ons land, dan kan ons saamwerk om 'n groot verskil te maak in die land. Ons dink dat as ons nie in die regering bly, dan daar is daar is 'n groot kans dat die brekers in die EFF en MK sal inkom en dan het ons die oordeelsdag koalisie waaroor ek gepraat voor die verkiesing en ek dink dit sal groot skade doen as hulle sal ingekom het na die verkiesing. Ek dink nie dat Suid-Afrika sal in so 'n goeie posisie wees as ons nou is as gevolg van die RNE. So ons moet daar bly om seker te maak dat ons toekoms kan verseker word en dat ons kinders het 'n toekoms in Suid-Afrika met 'n regering wat ernstig is oor ekonomiese groei en goeie regering en wat teen korrupsie kan veg, maar ook 'n regering wat ernstig is om saam 'n nuwe toekoms te bou. Well, certainly there's been a huge, across all parties,
a huge outpouring of goodwill and wanting to work together. There's a very good mood in the cabinet. There's a very good mood within the decision-making structures. And I think that's a very positive thing. I think that you've seen a lot of people and commentators in the media, they like to catastrophize things. So, they want to put on their front page, GNU under threat, or, the GNU's end of the road for the GNU, question mark. The reality is that these issues are a lot more nuanced than many people think. We've also starting to find each other. And there's a realization from all of us that none of us have a majority. So none of us can get everything that we want. And that includes the ANC. They can't get everything they want. And they must understand that. But so too the DA must understand that we can't get everything we want. But we can get many of the things that we do want. And it's through this mature discussion, finding each other, resolving the differences. It is impossible for a 10-party coalition to agree on everything all the time. And we must refrain from catastrophizing differences. Yeah. There will be differences. There are differences of opinion. Some people want to make it sound like, this is going to end tomorrow. Yeah. If I ask you now, is it going to end tomorrow? What will you answer? I don't think it's going to end tomorrow, and I think it would be catastrophic for the country if it ended tomorrow, because overnight you will see all of this goodwill and this economic momentum that we now have disappearing. It'll disappear as quickly as the morning mist. And you will then open the door, as I said, for the EFF and MK to come in with their destructive policies that overnight will lead to massive disinvestment in South Africa. So the GNU is the most precious thing we have now as a country, and we have to nurture it and make sure that it succeeds. And that is why we're working very hard. And there are people in the DA and in the ANC and in the other parties who are not fans of the GNU and who don't want to see it succeed. But that's, they're in the minority, certainly in our party. But you see it playing out with Panyaza Lesufi and Gauteng and others. They are not fans of the GNU. They don't want to see it work. Our job as the builders in the country has to be to actually find ways of overcoming these differences and finding a way around them, and not turning everything into a zero-sum game where it's my way or the highway, or take it or leave it. We have to compromise. We're in the era now of compromise and coalition and finding each other. And I think the longer that we can make that last, I think the longer the GNU will last. Intussen het Frans Cronje syfers bekend gemaak wat daarop dui dat die ANC se steun met so wat 6% gegroei het, hoewel die DA ook 'n redelike groei getoon het volgens die jongste syfers in 'n meningspeiling wat gedoen is. En dit stel die moontlikheid daar dat die ANC dalk in die volgende verkiesing weer 50% kan haal. Wat dan? Well, luckily, even with 6%, it doesn't get them over the 50% mark. So, but yes, I think that, like the sentiment has been the rising tide that lifts all boats. So it's lifting, parties and their profiles, and lifting their ability. And I think the voters are happy with the way they see things. 62% of black voters are very pleased to see the DA's performance in the GNU. 80 to 90% of white, Indian and coloured South Africans are pleased with the DA's performance in the government of national unity. So what we can do is demonstrate to South Africans that we can actually do things and that life can get better. For many years we were told Home Affairs is unfixable. You'll never fix the queues at Home Affairs, you'll never fix the backlogs. In 100 days, Leon Schreiber has wiped out the backlog for IDs. He's going to make sure that Home Affairs is something that you do at home, not in an office. And I think you're starting to see that progress, the same in all of those ministries. And so voters are seeing the benefit of having members of cabinets and government ministers that are actually serious about their jobs and committed to finding solutions. And you are in it to stay? We're in it as long as we can create jobs and grow the economy. The moment that is prevented, either through assaults on the Constitution, things like the independence of the Reserve Bank, railroading through unaffordable NHR that will bankrupt the country, I set out very clearly, these are some of the things that would lead to us leaving. But these, I believe, are many issues where we can find compromise.
We can find a way forward. And we must do that now because South Africa needs the builders to work together. Because if the builders don't work together and don't hold the centre, we're going to surrender the country to the breakers and the radicals, and then we'll see real trouble going forward. And so, for instance, on Bella, the Bella Bill, it's very contentious. The DA is opposed to those clauses. We intervened, I personally intervened with the president to say, can we put a hold on this? Can we meet with the institutions and the community structures to try and find a way forward on this? But I make this point, if the DA leaves the government and the EFF and MK in, they'll remove Afrikaans as an official language. They will remove the Afrikaans version of DSTEM because the EFF have said we'll make this a condition of us moving forward. And so we must look at the bigger picture when assessing some of the smaller issues. And I certainly think it's a much healthier situation for South Africa, having the DA in government, having us around the cabinet table, and being involved in the growth and jobs agenda. The day that we're stopped from being able to drive the growth and jobs agenda, that's the day we'll have to, our federal executive and federal council will make a resolution on whether we stay or whether we go. Last question, just on the relationship with the ANC on municipal and provincial level in light of what happened in Pretoria. How are you handling that? So I think that this also needs some clarity because there's some analysts that think that there was, that Pretoria was, what happened in Pretoria should lead to the end of the GNU. Very clear, the GNU statement of intent was for a government of national unity. It wasn't conditional or made as a result of anything at a local level. We did, however, in the negotiations say that we'd look at stabilising local government. But after what the ANC have done in Tshwane, led by their rogue renegade faction in Gauteng, led by Panyaza Lesufi, is they've actually now put a real brake on that stabilisation agreement. The reality is the ANC needs us in Kwadakuza, it needs us in eThekwini, it needs us in Ekurhuleni, and needs us in many other parts of the country where things are about to get very difficult for them because MK are going to force resignations and by-elections because they've told councillors, particularly in eThekwini, if you resign now and stand as MK in the by-election, you can be our candidate in 26. If you don't, we're going to put a candidate up against you. And some of those ANC councillors are looking at the result slips and saying, well, then I don't have a chance. So you're going to see us then. So the ANC's majorities in councils are going to start to fall into peril. Now, you're going to need the DA there. What they've done in Tshwane is now put an end. We've said we're not entering into any local negotiations until the situation in Tshwane is repaired. Sileas Brink was removed for no other reason than he was doing a great job. He was fixing the economy, he was fixing the council, and Panyaza Lesufi didn't like it because it cost his appalling ANC-led governments in such terrible light, and they know that the voters in Tshwane were seeing the difference that Sileas Brink was making. So they had to remove him because he was doing a good job. And I think that is a real travesty and reversal of the cause of good governance in South Africa. John Steenhuisen, thank you very much. Thank you so much. I must say, Minister now. John Steenhuisen, wat daar gesels oor die DA se rol in die regering van 'n nasionale eenheid en hoe hy daaroor dink. Intussen het Sakeliga deur middel van die hoof Piet Leroux aangedui dat in 'n brief hulle die minister van Landbou John Steenhuisen gevra het om ontslae te raak van klousules artikels in die wet of kriteria wat gestel is vir uitvoere en invoere. Ons het vroeër vanjaar ook daaroor gesels en wat dan nou rasgebaseerd is en daardie klousules is toe inderdaad deurgevoer en die minister van Landbou John Steenhuisen is gevra om aandag te gee daaraan. Hy het aangedui dat hy dit wel sal doen. So ons hou dit op en kyk waarheen dit gaan. En hoe dit hanteer gaan word. Maar die saak dan nou word dan gehanteer en Piet Leroux se brief wat dan aan die minister gestuur is.
Iemand sê hier, ek dink dit is 'n Niels Lotter wat nou aangedui het van Johannesburg, wat so agteruit gaan na aanleiding van die storie oor Kabelo Gwamanda, en dit is inderdaad nie 'n twak storie nie. Kom ek wys net gou vir julle, vir die van julle wat dit nog nie raak gesien het nie, daar is 'n X rekening op X, Josie versus Josie, waarin hulle vir jou wys hoe Johannesburg op 'n spesifieke datum gelyk het en hoe dit vandag lyk. En dis vreeslik om dit te sien. Hier is byvoorbeeld in 2009 'n splinter nuwe busstasie wat op die hoek van Oorweg in Booysens opgerig is. Kom ek maak hom net vir julle oop dat julle kan sien. Daar is dit in 2009 toe dit opgerig is. En so lyk dit vandag in ja, so lyk dit daar vandag. Daar is nog 'n hele paar ander sulkes. Kom ek kyk gou, wat kan ek vir julle wys? Daar is Booysens Stasieweg in 2010. En so lyk Booysens Stasieweg vandag op presies dieselfde punt as wat daardie foto geneem is. Wat hartseer is, dit is nie net die pad wat verval nie. As jy gaan kyk na daardie strukture rondom die pad, kyk daar, is iets ongelooflik. Esselinstraat, hier is Esselinstraat in 2011 en onder hom in 2023. So lyk dit. Waar is daar nog enetjie? Hierdie is iets verskrikliks. Kyk hierso. 'n nywerheidspark oos van Johannesburg in 2013. So lyk hy vandag. Ja. En hulle wil my probeer oortuig dat enige iemand anders in staat is om Johannesburg te regeer. Gebou op die hoek van Albertstraat in 2010 en nou. En in daardie geboue trek duisende mense in en rig allerhande tydelike skuilings op, hulle plak as dit ware binne in daardie geboue. En dit is wat dan aan die brand slaan en die brande wat deesdae in Johannesburg uitbreek veroorsaak. Dis 'n vuil goed hoop, dis 'n ashoop. As 'n absolute ashoop in Johannesburg. Rapport het gister 'n storie gedra oor die Drakenstein Krematorium. Ek wil hom net gou vir jou ophaal. Daar is hy.
waar daar gesê word dat daar voortdurende inspeksies by die Drakenstein Krematorium in die Parel uitgevoer word en stappe wat deur die bestuur geneem word, toon dat die krematorium aan die vereistes voldoen, so sê die Kaapse Wynland Distriksmunisipaliteit Vrydag in reaksie op beweringe van die Vryheidsfront Plus dat skokkende vergrype daar plaasvind, soos dat 2 mense op 'n slag veras word en daar selfs beweringe van mense en diere wat saam veras word. En Johan Rousseau van Vira het gisteraand hierop gereageer en hier is 'n stukkie van sy reaksie soos wat hy in 'n live op Facebook gisteraand op die storie gereageer het. Dan moet 'n mens ook gaan kyk wie is verantwoordelik daarvoor. Wat word gedoen en wat is gedoen? En dan moet ons onthou dat dit wil blyk of dit wil voorkom asof hierdie hele sektor gemanipuleer word en dis hoekom daar baie privaat begrafplase begin ontstaan, want jy kan eenvoudig net nie meer in 'n begrafplaas inkom vandag wat behoorlik is nie, behalwe die wat behoorlik na gekyk word. En daar waar jou hooggeplaaste lede begrawe word. Dis die enigste plek, maar ongelukkig is daar 'n prys daaraan. En ons moet onsself afvra, waarheen gaan die geld van munisipaliteite binne in die krematorium en begrafplaas sektor? Wys vir ons die rekening, die geld, waar word dit geplaas? Waar word dit gesit, sodat daai geld aangewend kan word om 'n begrafplaas in stand te hou en om 'n krematorium te opgradeer? En dis vrae wat ons moet vra, wat nie noodwendig gebeur nie. Nou, almal sal sê, en ons het in die media berigte gesien, dat daar aan die media verwys word na werkers. Nou, wys vir ons wie is die werkers? Enige besigheidseienaar moet ons verantwoordelikheid vat van sy besigheid en toesien dat daar absoluut niks gebeur nie. En dit is Oepsie. Enige besigheidseienaar moet ons verantwoordelikheid vat van sy besigheid en toesien dat daar absoluut niks gebeur nie. En dit is mos hy of sy verantwoordelikheid om te kyk dat 'n krematorium behoorlik bestuur word. Wat blyk nie die geval te gewees het in Drakenstein nie. Nou, ons weet dat die Vryheidsfront het reeds baie aansoeke gedoen, en ons het nog steeds nie antwoorde rondom dit nie. Maar kom ons vat dit voor dit. Ons het reeds in 2011 het ons aan 'n televisieprogram deelgeneem wat Drakenstein onder andere en Woester en na Maitland gekyk het. En daar was baie duidelik gesê dat daar word nie diere veras saam met mense nie. Lyk vir my daar is 'n probleem met daardie uitsending van die video. Ek gaan dit daar stop vir die oomblik. Anders gaan ons nou aanhou karring daaroor, maar in kort kom dit daarop neer dat Johan bevestig dat daar nagelaat is om die regte prosedure te volg by hierdie krematorium en dat daar dringend aandag gegee moet word daarin en dat hy die Wes-Kaapse regering daarop gewys het en verskeie male gevra het om in te gryp en hulle blykbaar nagelaat het om dit te doen. Dis Johan se kant van die storie en waarin hy dan die Wes-Kaapse regering oproep en vra, luister hierso, julle het in hierdie geval nie die regte goed gedoen nie en dit is tyd om die regte goed te doen. Bring ons byna aan die einde van hierdie program, maar ek wil julle los met seker een van die snaakste goedjies wat ek nou al by Elon Musk gehoor het en dit gaan oor die oorregulasie van goed. Dis nie net in Suid-Afrika waar ons dit ondervind nie,
maar hierdie oneffektiwiteit kan jy selfs in die groote US of A ook kry. Net vir jou vermaak, hier is Elon Musk oor regulasie. Toe hy gevra het om hierdie eksperiment van hom uit te voer van die ruimtetuig wat weer moet terugkeer aarde toe en met die in 'n landingsstruktuur daarvoor geskep het. Hier kom Elon Musk. Like the people who, and that's tip of the iceberg. I mean, I got a bunch of sort of nutty stories, you know. Some of them are, I guess, like kind of funny. There's, you know, we had to do this. SpaceX had to do the study to see if Starship would hit a shark. And I'm like, it's a big ocean, you know. There's a lot of sharks. It's not impossible, but it's very unlikely. And said, well, you have to, you know, this is, I think, from National Marine Fisheries, one of the, you know, NIMF it's called. You know, they were like, well, you have to do the study on whether you can hit a shark. We're like, what? And then we said, okay, fine, we'll do the analysis. And then, well, can you give us the shark data? They're like, no, we can't give you the shark data. We're like, okay, well, then we're in a bit of a quandary. How do we solve this this shark probability issue? And they said, well, we could give it to our Western division, but we don't trust them. And I'm like, am I in a comedy sketch here? And then, like they're worried about the shark density data, like the people who hunt sharks for shark fins somehow getting their hands on this shark data. And so eventually, I think we got the data, and we could, you know, run the analysis to say, like, yeah, the sharks are going to be fine. But they wouldn't let us proceed with launch until we did this crazy shark data. And then we thought, okay, now we're done. And they said, but what about whales? I'm like, when you look at a picture of the Pacific, what percentage of the surface area of the Pacific do you see as whale? Because look at a picture, I don't see any. It's like, you can't. Where's a whale? And honestly, if the ship did hit a whale, it's like, honestly, that whale had it coming, because it's like the odds are so low. You know, it's like Final Destination, the whale edition. It's like fate had it in for that whale, you know. And so we have to do the whale analysis. And it's like, okay, yeah, the whales will be fine too, you know. It goes on. And then there's like, well, what if the rocket goes underwater, then explodes, and then the whales have hearing damage? Like, this is real. This is actually, and we're like, look, if we could make a rocket go underwater and be a submarine, that would be like a feat of physics we could not accomplish, okay? This is not how it works. So anyway, just one like crazy thing after another, where, you know, so this is why I'm like really feeling the pain of the overregulation. And there's like multiple federal agencies that have overlapping, you know, they're all doing the same thing, basically. So anyway, we got to stop this madness. Ja, dis Elon Musk daar oor regulasie. Dit bring ons aan die einde van vandag se program. Baie dankie dat jy saam kyk, dat jy saam luister. Môreoggend is ons terug om 6:30 met 'n volgende uitgawe van Stroom op. Alle heil en seën. Beste van die beste en steek om stinkie. Ons praat môreoggend weer met mekaar. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuusbulletin.